TV kijkers en in bijzonder aan die Wat Maak Jy kijkers. Vandaag is Mirsha Maree saam met mij. Hallo Mirsha. Hallo Karin. Hallo. Vandaag gaan we een verskeidenheid goedertjies doen. Ons gaan een beetje whitewash, ons gaan een beetje plankjes doen, ons gaan een beetje met verf speel en ons gaan later oor loosie maak. So maak seker julle loop het nie mis nie. Goed, kom ons begin vandaag sommer eerste met, kom ons kyk verf. Ons gaan whitewash, gaan vir techniek leer van whitewash. Wit PVA verf, ou kwaste, houertjie met water, vetplankjes of enige ander plankjes van jou keuse, twee of meer bierbottels, ou skoene, kan een of een paar wees, geroeste doringdraad hard. Jy het nodig sommer een ou houertjie, en dan hierdie is sommer gewone PVA verf, waterverf soos die meeste mense dit ken. Gooi net een bietjie in, hierdie kwast is nou redelijk nat en daar is bietjie water in. Jy kan hom net so bietjie verdun, jy kan nog net vir ons daar meng, ek gaan nog een bietjie ingooi dalk. Jy kan enige grote kwast gebruik, afhangend van wat ze effect jy wil kry. Hoe lyk daai? Ons kan daar ook nog so 'n druppeltjie water. Hoe lyk hy? Ja, sy lyk nou omtrent reg. Goed, ons gaan sommer begin. Ek het vir jou ook 'n hart daar neergesit. Hier is 'n doringdraad hart wat ons geroes het. Versigtig hanteer. Ek gaan sommer hierdie klein kwassie gebruik. Ek weet nie of jy ook 'n klein kwassie wil hê nie, Mirsha. Dis dalk makliker vir die begin. Jy kan maar daarna probeer as jy wil. Nou dis 'n redelike, as ons net hierdie pad uit kan skuif, is 'n baie eenvoudige tegniek. Dit klink vreeslik en dit lyk vreeslik, maar dit is eintlik baie eenvoudig. Wat jy doen, maak jou kwas nat. En dit gaan nou baie snaaks klink, dan haal jy die meeste van die verf af. Weet jy Mirsha, kom ons maak net 'n bietjie spasie. Ek is seker ons kykers kan nie oorlik sien wat ons doen nie. Skuif sommer daai 'n bietjie uit die pad uit. Ons kan dit weer nader skuif. Goed, so toen ek sê, dit klink nou snaaks, dan haal jy baie van jou verf af. Jy kan later liewers nou weer daar optel. Goed. En dis dood eenvoudig, liggies, raak jy net hier en daar. Goed. Goed. Kan ek probeer? Jy kan probeer. Dan sê, jy kan ook nog 'n bietjie van jou verf afhaal. Jy sal sien jou verf loop, kan jy hom net so optel. Sy, en so eenvoudig soos dit. Hoe droër jou kwas is, hoe beter jou tegniek, jy kan altyd later weer oorgaan as jy sien, dis te lig of te min na jou sin. Karin, en waar kry jy die harte? Weet jy, hierdie hart het iemand vir my gemaak, dis 'n man wat op ons perseel is hier by die hoenderhok, wat vir ons draadwerk doen, en hierdie doringdraad het ek sommer van die plaas af gebring, toe my man wildseining opgesit het, en dan bind hy dit vir my, en dan roes ons dit net. Meeste van die doringdraad is geroes, net die draad wat hy mee bind, roes ons. En as jy nie geroeste draad het nie? Weet jy wat, is baie maklik. Hulle noem het, die Engelse noem het galvanized, dit is 'n gewone blink draad, sekere gegalvaniseerde draad, wat jy swembadsuur aansmeer, en die swembadsuur vreet dan die silverlaagie af, en al wat jy dan doen, is jy laat leer het buiten, maak hom bietjie nat met water, hy kan buiten in die reen leek, kan hom die tuinslang nat maak, en hoe meer hy dan met die lig in contact kom, met die suurstof in die lig, dan oxideer hy, dan roes hy, en dan vorm die roes. En dan hoe langer jy hom nou, oopsie, hoe langer jy hom buiten hou, hoe langer, hoe beter roes hy. As jy bang is jou item roes deur, kan jy, as hy nou op die regte stadium is waar jy nou besluit het of jy genoeg roes, dan spuit jy net 'n gewone seelaar bo oor. Jy koop het sommer in 'n aerosol blikkie, hulle verkoop het as kleur lekker, weet, as weerskynende verseelaar. Daar is hy, en dis seker een van die vinnigste tegnieke wat ons nog gedoen het. So as kamera daar so so kan inzoom dalk, kan hy sien. Kijk hoe verskillend lyk jou nou van myne. Jou nou is mooi helder bo-op.
Ik denk jou kwas was droer geweest. Genade, twee mensen wat een techniek doen, het lijkt zo verschillend. Baie mooi. Okay. Nou kun je natuurlijk blommetjes opplakken of je kan een linkje omzetten en hem ophangen. Of je kan met een draaikje ophangen. Jij kan hem met drie kruis doen, je kan hem net zo ophangen. Of je kan een foto van jouw kind of jouw hond of jouw kat inzet. Die moontlikhede is oneindig. Ons gaan sommer bly op die whitewash. Ons gaan hierdie skoene bietjie nader kan trek. Jy kan vir jou een van die twee kies. Hier is een stewelkie en dan een spykerhakkie. Ek dink jy is die spykerhakkie. Ek is die stewelkie type. My type skoen. My type gemak skoen. Goed. Jy kan met die skoen speel. Whitewash soms is wat jy wil en dan is daar twee plantjies wat ons dan nou gaan insit en dis ook 'n vinnige tegniek wat jy sommer net iewers op jou voorstoep of so kan sit wat net sê welkom as die mense inkom. Dis hy. Ons kykers wys hoe maklik is dit om iets mooi te maak. Hierdie skoene kan jy nou by enige tweedehandse winkel. Ek kan die prys vir julle wys onder optel. Dit is wat ons vir 'n paar betaal het. So, dit is 'n vinnige goedkoop kuns om te doen. Ek dink, ek het te veel verf. Jy kan het net afval as jy wil, jy kan. Ja, ek keer na hierdie hele skoen in. Wat jy daar kan probeer, is om met die agterkant van die kwas, as jy nou so vashou, sommer dalk so 'n blommetjie op te teken, as jy nou van hou nie, verf jy met weer toe. Jy kan natuurlijk altyd die verf met jou hand afhaal, dit is waterbasis verf, so as jy met, as jy jou hand met water denk was, dan... Denk jy nie die oppervlak is te glad nie? Of is denk jy my kwas glad? Is... Ons kyk as ons dalk een droer kwasie probeer, gaan daar gou so sit. Kom ons kyk gou vir 'n quick fix. Kom ons kyk of ons daai bietjie kan afval. Ek wonder, ek dink hierdie kwas van my maak lekkerder strepe. Die kwas, ek dink ek is die regte een. Kom ons kyk of ons hier bietjie afval. Gelukkig het ons papier, oeps, as ek my daar sal vashou. Hierdie oortollige verf, is natuurlijk ideaal as jy 'n lappie het, wat ons nie nou het nie. Soos ek sê, dit is waterverf. Alright. Dit is wat ek nou gesê, dit is dalk makliker om minder verf op te sit en dalk later net weer oor te gaan. Ja. Weet, maak seker dat jou kwas baie droog is. Om ons stippel so met hierdie ene. Daar sy. Ek dink hy lyk redelik goed. As jy wil, kan jy binne in bietjie wit verf sit. Baie makkelijk. Dat zijn. En nou, al wat nou nog kort, as het hier sommer een vetplankie in een automatie pasta blikje geplant. Maak seker dat jy goeie drainering het, vooral vir jou vetplankies. Nou kan ons hom net hier inwirm. Misha, as jy daar in sy tong dalk uithaal, ja, en daar enetjie daar inwirm. Ach, my moeder. Jy kan natuurlijk, nou as jy die veters wil uithaal, kan jy een mooi sagte organza linkie deurryg as jy wil, of ook een stukkie draad, dalk met een kraletjie of wat ook al aan. Sit hom vol so daar langsaan. Daar is hy, chop chop. Twee mooi geskenkies vir iemand, of sommer net ietsie mooi met die tuin te sit by jou voordeur. Karin, vertel my, kan die reën nie die verf afwas nie? Weet jy, Mesja, dit is 'n goeie kans. As die reën hom afwas, dan verf jy hom net weer, maar as jy verkies dat hy lank bly, dan seel jy hom. Soos ek nou vir jou gesê het, of met die spray versealer, of met 'n gewone versealer wat jy met 'n kwas aan sit. Maar dit is die mooigheid van hierdie verweerde type versierings, is hoe ouder hy word en hoe meer verweer hy is, hoe mooier lyk hy. Maar as jy hom graag so wit wil hê, dan vang jy net weer met 'n kwas.
skuif daar een kant toe. Daar is nog een iets wat ek vir jou wil wys met die verf terwyl ons hier besig is. As jy 'n flukse man het, wat saterdagmiddag dalk rugby kyk, kan jy hierdie ou groen botteltjies versamel. Gee gou vir ons daai verf aan, dankie. En dan 'n bietjie water. Wat ons nou gaan doen, wil jy dit weer verdun? Ek gaan hierdie so bietjie dikker maak. Ek gaan net 'n bietjie hier bygooi. Ek gee water bygooi. Nee, hy's reg so. Ek gaan net so bietjie dikker maak. Hierdie bottels kan jy nou gebruik vir enige versiering wat jy moontlik aan kan dink. Ek gaan op 'n later stadium gaan ek 'n tuin mobile maak wat ek onder andere hierdie bottels ook gaan gebruik. Dit gaan 'n bietjie mik en korrel vat. Gaan ons sommer hier oorvat. Nou gooi jy 'n bietjie van hierdie verf. Skus, kom ek hom so omgooi vir die kamera. Bietjie van daai verf. Dankie, het jy hom. Ons kan hom net mooi afvee. Ons kan hom later net mooi afwas. En wat jy nou doen, is jy verf hierdie bottel van binne af. En dan as jy klaar is, dan lyk hierdie bottel nou soos geverfde glas, as hy nou droog is. Hoe sal dit lyk as jy... Of soos glas, glas... 'n deurskynende bottel vat met gekleurde verf? Ja. Ja, dan sit die verf nie hierdie, gaan ons nou afwas, dan sit die verf nie buite op nie, maar dan kry jy daai blink, blink tekstuur voorkoms aan die binnenkant. En dis wraggies vinnig om te doen en jy kan wag dat hy bietjie droog word en terwyl die verf binne is, kan jy net weer nog 'n laagie insit, totdat jy net tevrede is met die kleur wat deurskyn. Dit lyk seker vir jou vreeslik morsig, maar soos ek gesê het, alles is waterverf. Dit weet jy, dit was maklik af en jy moet nie bang wees om te as jy bekraaf moet jy bereid wees om te mors en vuil te word en so daar moenie met jou beste klere kraaf nie. En met lang naels? En met lang naels, nee, dit maak dit ook moeiliker. Sien as jy soos nou waterverf is maklik om dit net af te vee as jy nou nie wil opstaan en 'n lap gaan kry nie. Dan kan jy dit net sien dit krap maklik van die bottel af ook. So, jy kan natuurlik ook nou om hom kan jy ook 'n organza lintjie of 'n draadjie met 'n blommetjie of hom sommer in 'n boom hang of net maak met hom met wat jy wil. Dis sy. Net 'n herinnering aan al ons kykers van ons SMS kompetisie, onthou om ook hierdie week in te skryf ons SMS lyn, die SMS ASTV en wat sal ons hierdie week maak? Wash. ASTV plus wash na 35010 om 'n kans te staan op ons prys vir hierdie week. Hallo, ons is terug. Hierdie keer met ons doringdraad, geroeste doringdraad goetertjies wat ons gaan mooi maak. Mirsha het 'n klomp klein blommetjies, ek het 'n klomp groot blomme en ons gaan doodeenvoudig met die gomgeweertjie werk. Mirsha, jy weet hoe werk 'n gomgeweer? Jy weet hy's warm. Ja. Goed. Wil jy aangaan met daai? Ja, ek is nogal nuuskierig om te sien wat jy met hom kan doen. Daar is vir jou skerm jou blommetjies af te knip. Ek gaan aangaan met die doringdraad kruis en dan gaan ons so nou en dan terugkom en loer wat jy doen. Dis reg. Ek hoor jou ma verjaar een van die dae. Ja, pragtige geskenk. Ek kan dit dalk net so dalkies vir haar aanstuur. Gomgeweer. Skerp. Doringdraad kruis. Geroeste mandjie. En versameling blomme. Oké, okay, Mesha, dan kan jy laat waai, gaan ek vir ons kykers vertel van die kruis. Ja. Goed, hierdie is doringdraad wat ons sommer van die plaas af gehaal het. Dis geroes, dis oud, as jy dit nie geroes kry nie, kan jy dit koop en jy kan dit in swembadsuur sit en dit haal die roes af. Dis sommer gebind met 'n gewone gegalvaniseerde draadjie, 'n galvanized draadjie en dan buig jy net jou pinkies in totdat hulle daar sit. Goed. Ons nou eers sien, waarvoor is ek lus, raak oranje. Dit is belangrik om eerst een kleur te kies wat jy voor lus is of wat jy voor plek het. Kan ek twee kleure gebruik? Jy kan twee kleure gebruik. Ek gaan oranje doen, as ek sien, jy bietjie kan wegskuif. Goed. Karin, kan ek twee kleure gebruik? Ja, Mirsha, daar is nie reels nie, jy kan gebruik net wat vir jou mooi lyk. Okay, hierdie koop jy sommer by enige dekorwinkel. Jy sal sien hulle blaartjies trek sommer net so van die stammetjies af en dan kan jy dit knip met 'n gewone huishoudelike skêr. Kan ek vir jou die skêr daar vra? Goed, ek begin altyd eerste met my blaartjies. Dan is dit net makliker om jou blommetjie bo op te sit.
baie keer as jy 'n geboue blaartjie soos hier wil hê wat ja. bietjie vorm gee, dan hou jy hierdie plastiek dingetjie daai, hou jy hom aan. Hou dit hom stewig. Anders ja, dit hou hom bietjie stewiger dat hy bietjie ja. vorm het. So. Ek hou hom altyd so aan sy blaartjies vas dat hy bietjie vas sy plek het. Plak ek hom hier onder, sal ek maar sê in die hoek van die kruis, dat as hy hang en jy hom so van onder af kyk, het jy nou nie in die draad vas kyk nie. Hoe lyk het, hoe gaan jy aan? Lyk heel oulik. Maar as jy sal sien hierdie eisterstaal draadgoeders is baie gewild. In die laaste tyd baie mense koop het sommer langs die pad, daar's baie winkels wat dit aanhou. Wat ons graag doen by die Hoenderhok is ons antieke winkeltjie, is om dit bietjie anders te laat lyk, bietjie ja. te verouder, weet bietjie die roes effek op te sit en bietjie blommetjies te maak dat dit nie so so algemeen lyk. Terwyl bietjie oomf het. Kan ek die skaar kruis? Jy kan. Daarop sit. En nou, maak het seker jou blare, kom dan nie in die pad nie. En dan hierdie gaan in die middel. Ek kan hem net so vasthou, tot die gom min of meer geset het. So. En nou kan jy besluit as jy hom in die lig hou so, of jy nou nog een blaartjie of twee. So jy kan sien, daar kan jy omtrent glad nie een blaartjie sien nie. Plak ons gaan nog een blaartjie. Ons my van boe af vas. Daar is hy. Ach, baie mooi. Baie mooi. Knip ek hierdie traandruppels nou af, as hy droog is? Weet jy wat, ja, jy kan hom met 'n matmesie afsny, ook as hy heeltemal droog is, kan jy hom sommer van binnen af afsny. Of wat jy ook kan doen is om 'n blaartjie aan die onderkant te plak, as jy nie lus is om die traandruppeltjies af te sny nie, dan plak jy basies die gom met die ja. blaartjie toe. Maar dit is moontlik om dit af te sny as dit koud is. Daar sy. Sy daar mooi vas is. Nou kan jy hier ook weer 'n lintjie, satijn lintjie, organza lintjie, enigiets hier om vashang. Jy kan hom selfs hier agter aan deur hang. So vir 'n lissie en dan kan jy hom ophang vir 'n geskenk. Baie oulik. Sy. Ek het weer herinnering ons kykers, ons SMS competitie, ons SMS lijn 35010. Onthou ons SMS is ASTV plus WASH. Sien later. Ek gaan nou vir julle wys hoe om 'n horlosie te maak. Horlosie meganisme, sekondewyser, minuutwyser, uurwyser, skêr, drie boorpunte met die grootste nommer 10, staalboorpunte, koordlose boor en batterye. Goed, kom ons begin. Ons het nodig 'n meganisme en dan drie grootes boorpunte. Hier is 'n koordlose boor. Ek weet nie of jy daai vir jou wil nader skuif in Mirsha. Hierdie is 'n sekondewyser en dan is die wat is die korte is die uurwyser ja. en dan die minuut. Jy koop hierdie so in 'n stelletjie saam by enige kunswinkel. Goed, Mirsha, ek dink ons gaan die langwysers op jou blik sit en dan gaan ons hierdie kortetjie sommer op hierdie deksel sommer van 'n antieke blik sit. Goed, ons gaan begin. Nou gaan ek hier boor. Ja, ons gaan eerst die heel ou klein boorpuntjie insit. Goed, dit gaan nou ook een bykie raas. Ek gaan eerst op hierdie groot blik en dan sal ek op jou nou boor.
Verskies net gewoon en die boorpunt wegvat. Oké, so jy het my net al vast. Ons gaan hem so min of meer in die middel rond sit. Ons boor eerst een klein gaaikie. Karin, vertel my nou, waar kry jy hierdie pink boor? Mens, ja, hierdie pink boor het ek... Excuse, ek gaan klaar boor. Hierdie pink boor het ek so 2 maanden terug by Timbercity gekoop en ek kon het net nie weer staan nie. Dit was my net te mooi. Karin het ook intussen besef sy hou van pink. Goed, en as het is die groot boorpunt en hierdie grote boorpunt so is min of meer diezelfde. Ek gaan net die skroefie los trouwens so. Is omtrent dieselfde, ek dink is bietjie groter as daai skroefie wat nou moet deurdruk. Wat deur die boksie moet druk. So, dis my nou, dis hierdie is 'n nommer 10 boorpunt. So, ek weet vir my kan vashou. Dis gou hier boor. Het is makkelijker om bietjie stadiger te boor, want jy gewoonlik nie die puntjies wat so uitsteek nie. So, ons kan nou jou nou boor, ons gooi so uit. Nou is dit dood eenvoudig, Mirsha. Jy draai die skroefie af, soos ek gewys het, dat 'n wassertjie wat moet bly. Ek sien. En dan gaan hy binne in, so moet weer daai puntjie. Hy gaan dan nou binne in so. En dan draai jy net hierdie vast. Ja, kan jy hem daar vir my vasdra, terwyl ek hom vashou asseblief. Ek kan nie met my lang naals. Ja, sien, dis ook al mense met lang naals kraal. Nee. Daar is hy. En daar is jou meganisme nou vas. En dan is dit so eenvoudig, soos om, nou wat ek altyd onthou, eerste jou uur, jou korte. Dit is altyd die makkelijkste om by 12 uur te begin. En as jy nou binnenin kyk, dan maak jy seker jou meganisme as jy daar aan kyk, jou batterijkie is onder, dan hou vas jy net daar en dan maak jy jou wysertjie precies by 12 uur. En dan, dankie, daar een druk heel af, daar in sy gaaikie is bietjie kleiner, hy druk tot daar, en dan jou seconde wyser. Nou as jy een probleem het met een seconde wyser wat te lang is, kan jy hom dood eenvoudig met een skêr of dan een tangetjie. Ja, kan jy hom bietjie korter knip. Weet jy wat, as jy ons batterijkie sal oopmaak, kan as hy dekselkie opsit, as die batterijkie is. Net gegloer hier wat ek aan is positief. Sankie. En nou draai ek om, ek gaan hier vir die camera wys, ek draai nou die mechanisme dat ek om kan sien, ek kan nou sien wat die kant is positief en negatief, en dan klik jy net jou batterijkie in, draai hem terug na 12 uur toe, ons sit ons deksel op. En voilà, so makkelijk is dit. So makkelijk is dit. Wil jy daarin probeer, moet ek jou help met om? As jy net vir my gaaikie kan boor, is dit blik. Ek sal jou gaaikie boor. Goed, ek het nou redelijk vinnig al vir my Mirsha gaaikie geboor en al die goeikies net so mooi terugdruk. Nou sy, sien jy kans vir Mirsha? Ja. Goed. Het is eigenlijk baie makkelijk om een horlosie aan mekaar te sit, as jy net kan onthou wat kan die wysers inkom. Stewig genoeg. Nou sy, wat die bokant van jou blik, hoe gaan ons hom hang? So, so boon toe. Ok, as jy hom so vast druk, dan weet jy 12 is boe. Stewig genoeg. So, ja, ek dink hy is reg. En dan begin ons met uur, kort ene keer. Die plastiekie op. Terwyl Mirsha daar in die gang is, mens hoef nie net oorloosies op blik te maak nie. As jy gaf of my ween, hoef my nie die oorloosie net aanskuif. Ons het hierdie ene reeds gemaakt op een enamelbord.
wat ons net verouder het. Ons het hom gekap met 'n hamer en so 'n bietjie buitekant laat dit rus. As jy mooi kyk hier agter, sit sy meganisme hierin wat dan hoog genoeg is dat hy so plat in die muur kan hang. Dan kan jy blommetjies opplak of jy kan russies opplak net wat jy wil. Hier het ons twee gaatjies ingeboor en 'n lintjie aangesit. Jy kan hierdie op enige medium, op hout, op 'n ou sinkplaat, 'n ou hoed, enige iets wat jy aan kan dink wat meganisme hoog genoeg is om toe te maak, kan jy 'n oorloosie van maak. Hoe lyk dit, Mirja, wen jy? Ja, ek dink ek het nou. Ek dink ek het die wysertjies omgedraai. Sy, kom ons loer gou daar. Hierdie wysertjies is redelik pieperig. En daar gaan jy oorloos hê. Dit is ek nou gesê het, hierdie een se wyser is nou 'n bietjie lank. Nou party mense sal van hom hou so. Ek gaan net sy batterytjie net gou-gou ontkoppel. Skielik kan ek net hierso vasdruk. As hy so. As jy nou verkies, al wat jy doen as jy vat 'n gewone materiaalskeer en jy kan hom nou net as jy hom nou bevoel so lank wil hê, al wat jy doen is knip hom korter. Snip hom net af. Jy kan natuurlik daai stukkie ook korter knip as jy wil, maar dis nou persoonlike smaak. En as ons ons batterytjie terugsit. Kan werk, Mirja, sy oorlees. Dankie. Aan al ons kykers, moenie ons SMS-lyn vergeet nie. SMS ASTV plus horlosie na 35010. Mirja, ek dink jy sal saamstem, het was 'n opwindende dag geweest. Ons het soveel goeders in so kort rukkie gedoen. Baie dankie dat jy saam met my hier was, om dit te kon geniet. Dankie Karin, dit was baie lekker. Aan al ons kykers, baie dankie dat julle gekyk het en ons sien uit om julle volgende week weer bietjie iets nuuts te wys. Totsiens.